Reiner, wat moet ek wees? 'N warrior of 'n knight? Is hier rustig, Johan. Waar is dit haastig? Ek weet eers om te fucking hardloop nie en nou skree hulle so. Jesus, hierdie klanke hard hê.
Hier, eerste mannetjie het gekak. Skop hom, skop hom. Oh. Free items. Wat skaar, kom eens. Oh, hé. Hoe stap ek? Nee, ek wil nie. O, ja, so. Kom in die water. Terwyl hy reload, bliksem hom. Oh, fok. Wat beteken lock? Of was daar nie een critical hit nie, of wat? Oh fuck. Dat was per ongeluk. Damn it. Who's the fuck skop ek? Use item. Oh, dat is seker nou maar R. Hoe swap ek? Oh, fuck. Oh, dat is oké. Okay. Ek dink moet dit bind na my muis toe. Werk die knoppies hier? O, oh, wat so? Ja man, daar is verkeer hier, ne. O, fuck. Soos runner maak en net daar afspring. O, dit fik dog as 'n ledge waarop ek kan val. Maar hier kom die eerste baas al. Hierdie deel ken ek van die video's wat ek gekyk het.
Ek verstaan nie lekker die halfpaad nie. Hy's eers rooi en dan raak hy geel en dan dood die ding eers. Ja, dit moet jump ek in die game. Movement. Move. Okay, jump is space. Hook. Ek druk aan spring. Hoekom wat druk ek dit verkeerd? Moet sprint voor jy jump. Oh, okay. Was dit sprint? Oh, okay, ek sien. Yeah, bitch. Rooi is health, geel is die chunk wat jy weg wat en niks is niks, okay. So amper soos 'n delay dat as jy as jy lank genoeg stil staan dan heal jy weer daai geel stuk. So dis sê jy kom 'n eerste battle. Moet ek die swaard uithaal. Hallo oom. Hey, kom hier man. En nou, kaas. Vergeet dan op. Kom spring nou na my toe. Ja, dit is nog eers Half-Life nie, fuck it. Ach fuck, te vroeg. Die... Oh, ek het hom al op pad gekry. Oh, fuck. Hey, nou het ek 3 eerste plaas, ek het dan net 2 gehad.
het Kom, wat van die nanne fok gewees het? O, nou hoef ek weer die swaard uithaal en as ek klaar reg. Binne. Woehoe, 300 souls. En af. Jyne Ek het gai Let's try that again. My camera angle is lekker nie. Fucking lees ek die comments, tref hy ding my net solid in die gesig. Wat? Kyk, kom ons kyk. O nee, wacht, is hier nie? Ja. Hier so. Daar is lock on, Q or click mouse wheel. Okay. So, hoe die fuck dodge ek daai in, want ek kan nie van dit af kant te spring nie. Dis is sy leap nie, dis so aan, sien, die leap is easy om te dodge. Maar die spear charge is bietjie iets anders, hoekom tref my elke keer met die spear charge, moet ek terug spring of wat? Dodge norm toe. Nou, sy, wat nie die weapon het die. Terwyl nou die lock aan, oja, fuck, ek het vergeet van dit ook.
So moet ek die lock aan inhou of druk ek dit net een keer of hoe werk dit? Oh, ok, ek sien nou, alweer. Kijk, hoe kom drink ek die hele tyd die kak op so slechte tyd? Ja, nou kan ek nie meer heel nie. Ek het weggefok man, jessie. Ja, ek try altyd om dodge en wegbeweeg, dan... Fuck up, man, okay. Voel vir my, man, het is, okay, hierdie keer het ek het recht gekry, die volgende keer gaan ek het miskien nie recht kry nie, so, voel vir my, of was skill aan het, sê. Neem nou die trick uitvind, en as jy die knopjes op die rechte manier, in die rechte sequence kan druk, dan, mooi vir jou, want jy nou die boss doodgemaak. Jesse, hoe de moer? Ek spring aan weg, jy donder.
Nee, fuck. So close. Ja, ek het geweet wat om die tweede stage te maak nie. Hoekom is ek nou vol HP? Ek was jy nou vol HP nie? So close. Wat is die death counter nou? Oké, okay, dat is je probleem. Ik heb het geweer in full damage hier. Oké. Okay. Dank je. Kom eens try weer eens dat je kan. Eu vou ficar com a notícia, né? Come jump, leap. This might take a while. Kom hem af. Oh, dat is mannetje zo onder. Moet ik afgaan, Reiner? Oei, het ook hier frikken. Ja. Wat is de rest nou? Is je handen hier niet? Ethan? Firebombs, hoe gooi ik een firebomb? Of hoe krijg ik een firebomb gekoop? Oh,
Maak die menu op, ja. Dan hier links, ja. Use, leave, discard. Nog links, oh, oké. Okay. Equipment, ah, oké. Okay. Maybe hier zo kan ik iets draaien. Ah, oké, okay, ik zie. My probleem is ek staan te lank by hom. Ek raak te opgewonde dat Nee! Kan hy nie drink en spring gelyk nie, dom fokker. Ek het gespring al lank al. Nee man. Ja. Wow. oh man, dis my wat sal dan weer weg? Of ek nie weet nie. Nou is my een fireball weer weg, wat ek gebruik het. Ja, oké. Okay. Ja, ek weet ek het net 5 opgetel. Maar ek bedoel, ek het dan nou gereset. Reset daar goeders nie ook nie.
Dink jy ek moet eerder try of ek doen op die oomblik een sterk attack en een swak attack soos as hy toe met die spruit. Dink jy ek moet eerder net gewone attack doen? Maar ek het net 3 keer gehit, so ek dink maar 4 keer. Eerder 3 weak ones, ok, ek sal try. Daai het actually beter gegaan, tot fucking, ek het nog 2 flasks oor gehad. Toe. Stuk kak. Oh shit, ek vergeet die hele tijd van stamina. So dan probeer ek net anders slaat en slaat en dan... 3 keer slaat, dat is my stamina op. Ok, reg. Ah, het me nog een keer raak geslaan hier, stuk kak. Yeah! Damn it, so close! Ek raak te haastig op die einde. Ek het actually goed gedoen by die eerste deel ook, maar ja.
Ek moes hom eintlik net dit bomme gegooi het, man. Fuck, ek het vergeet daarvan. Damn it. Shot. Yep, dit is so ja. Raai as te graak. Kom, spring nou. Lalalala. Ja. Spring weg, jessie. Nee, poef. Yo, hoe het jy my daar geraak? Dit is te kak. Yo. Nee, Chris! Jo, is je lak hier also? Yes, bitch! Lalalala!
Woehoe! Ryan, het jy daar gesien? Of het jy nog koffie gemaak? Oké, hoe lang het dit nog gevat? Hoe laat is het nou? So 40 minute. Oké, as jy so sê. Hy het op sy knie gaan sit en voor my gebuig en natuurlik gaan ek lakkie wees. Ek het iets daar gekry wat doodwaal is. I take the path left traveled by and I die. Yay! Fucker! Okay, so Firelink se bonfire neem ek aan is nog so rukkie weg. Brand ek of wat gaan aan? Hoekom is ek so rooi en op bo links is al so rooi ding? Moet dit so wees? Tekon! Ok, is reg, ek sal nou terug gaan, ek kan net eers hierdie ding kry. Hier is Ember mode. Ok, hoe is die flip stel ek mode, so ek het eers dit gewet nie. Ok, floorde as jy dood gaan. Ok, so as jy die hele tijd basis dood maak sonder om dood te gaan, dan is het goed, dan raak jy alles sterker. Nog mannetjies wat wil rol. Oh, so mannetjie daar boe. Wil jy rol? Oh, oké, okay, ek sien nou die ding is bykie meer. Wil jy rol? Ja! Jy is een bykie sterker as die ander mannetjies. Stik kak.
Nou is al die ander mannetjies weer terug, sê hulle, nê. O, hy is kaksterk. OK. Nou moet ek seker met my souls van terugkry daar by die fokker. Is daar iets worth daar agter hom of nie regtig hê? Niemand het witte op gedrop hier nie. O, daar is een. Sorry, dankie. Hier het so paar duisend jaar se kers al gebrand. O, hierso moet ek nou die swaard daarin druk. O, daar sit nog 'n mannetjie. Wat se kat 'n runner? Nou daai mannetjie of daai mannetjie? Nie hulle attack nie. Okay, so nie een van hulle gaan my terug attack nie. Okay, nee, dan is dit chill. Hallo oom. Moet ek met hom praat? Met daar praat. Welcome to the bonfire, unkindled one. Oh, unkindled, sê jy. I am a firekeeper. Okay. I tend to the flame and tend to thee. Oh, daar sit 'n troll. The lords have left their thrones and must be delivered to them. Hulle kan hulle self hulle vrouens kom haal, fucker. Okay, wat moet ek nou doen? Very well. Then touch the darkness within me. Oh. Take nourishment from these souls. Let these souls withdrawn from their vessels. Okay, what's Dwight's levels? Oh, kijk, okay, ik zit hier zo. En dan effect in de ogen. Dexterity. Hoeveel punten heb ik om te level? Hoe werkt het? Ik weet niet. Oké, okay, ik ga nou dit doen. Maar wat moet ek level? Of ek bedoel nie wat level, maar hoe sien maar kies nou hierdie. Wag, ek sien nou kos dit nou bietjie meer. So kort net. Okay, so required souls is maar net die baseline is 812 en soos ek nou meer hierso begin intik, hoe meer gaan dit my kos. Ja. Oh. Ek sien. So, ja, ek dink ek kort 'n bietjie meer stamina. Vigor, okay, jy sê 1 vigor, 1 endurance, 1 vitality en 1 strength. Vigor is HP. Okay, ja, ek sien so. Stamina, endurance, ja. Equipment load is vitality en strength is dan nou jou fucking damage, okay? Attack power. Maar gaan dit nou werk? Hoekom is dit rooi? Is dit reg? Souls,
Souls required is 1200. Hoekom bly daar 900 hoor? Fucking 450 minus 1200 is 900 nie. Fucking ek hoor help. Oké, ik denk ik moet nou equipment load vatten, maar ik denk ik moet strength vatten. Wat betekent is minder? Minder is wat? Wat? As required roos beteken net nie genoeg nie. Okay, ek sien. O, dit skaal nie. Dit skaal exponential soos jy op aan. Okay, ek verstaan. Okay, fuck off jy uit. Ja, fuck off. Ashen one, to be unkindled is to be a vessel. Ja! Excalibur! Oh, travel. Dis kwaai. Hierdie bonfire is bietjie beter as ander bonfires. Kan ek jou swaard kry? Ah, another one roused from the sleep of death. Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Can't even die right. Gives me conniptions. And it have us seek the lords of Cinder and return them to their molding thrones. Sy game lyk baie opwindend. Hy sit hier op die trap hier die hele game. Dis gek. Legends with the metal to link the fire. We're not fit, to lick their boobs. Don't you think? Pleasure to make thine acquaintance, Ashen One. I am but a humble handmaid of the shrine. Weapons, armor, trinkets, and spells. I've lots of little things to ease the burden of a weary traveler. And yes, I'm undead too, but not so charitable as to give my goods away. Oh, this is a good shopping, you have a look. Fetch souls and bring them to me. As is thy wont? No. Ja, sell item. Wat moet ik verkoop? Wat is hier? Oh nee, moet je dat doen, nee? Ashen One, be sure to... Well, he's Zeus! Hello, I'm Zeus! A newcomer, I see. I am Andre. I serve at this shrine as a humble smith forging weapons. You're in search of the Lords of Cinder, I trust. A toilsome journey, I'd wager. You'll require good arms. Let me smith your weapons. I am a smith. Such is my purpose. Oh, okay. Oh, so here is nou soos die middelpunt. Nou moet ek, in 'n gewone game sou ek nou 'n mission hier gekry het en dan iewers hier gefokus en teruggekom het hierna toe en weer die mission ingegee het. Maar dit is mos nou nie 'n gewone game hierdie nie. Hallo.
Okay, why is that? Ek loop my fucking troon se. Nee, moenie dit doen nie. Ah, fuck. Ga na die bonfire toe en typ na die volgende plek toe. Okay, reg. Oh, Ethan, uit freaking eindelijk, jenne. Jees, maar Ethan is gaaf. Oh my fuck, ek was nou net by Cemetery of Ash. No! Hopelik kan ek terug tipie. Damn it. Yes. Ja man, waar moet ek nou gaan? Jy was op die verkeerde tab, okay? Ethan Emmerich sending too many messages. Rainer, kry jy nog sending too many messages? R1 knoppie druk as jy op my is. What the fuck? Ek dink dit sê nie, Ethan. Ek het die R1 nie. Travel na wat? Ek is nou net by travel. Oh, jenne! Yes, hierdie guy was moeilik, hoor. Hulle steek self vir die tipie plekke weg. Wacht. Yes, volgende. Dat sê nie, my net die game te ernstig opvat hier, dan is het easy. Waar is ook om die flashlight vanaan? Dis, hy maak altyd die deur op, soos op gebal. Wel, ek kan dit nie vergelyk met enig iets anders nie, so ek kan nie vir jou sê dit speel kak nie. Kan my weapons breek in die game, soos as ek heel dit in die muur slaat en soek ek kak. Thank you.
so my fucking goed kan breek. Durability indicate. O ja, ek sien daai rooi lyntjie. Oh. Ja. It's a trap door. Oh, daar is 'n hondjie wat my nou aangevat het. Yes, he fucker. Jy's kan ek iets skrim hulle met 'n skiet nie. Ag nee, hier kom 'n stukkie kak uit. Hoi fokker, op hoe skiet my? Just a cut. Hier kom het, jy het klaar die beste deel gemis, Ethan, ek het al soos 90 keer dit gegaan. Ek kom ook hier gereeld dit so. Nou gaan hierdie mannetjie soek opstaan en my kom bliksem. Mis kry souls wat 'n item is wat jy kan klik wanneer jy wil en dan maar druk jou hand deur die tralies en maak dit op vir jou. Jy kan sien iets slot is aan hierdie kant. Jessie. Onrealisties. Ja, ek dink maar weer terug gaan na die bonfire toe, weer die mense doodmaak, weer level. Toch dis hulle sê mens die game speel, grind net. Nou weet ek ten minste van hierdie ou, waar is hy nou, waar is hy? Ek like hierdie attack queuing ding, ek attack altyd een keer meer en dan is my stamina fucked.
Wat is 'n raw gem? Wat doen ek daarmee? Nee, Chris. Ek moet nou grind. Ek kak waar ek nou is. Wag, wag. Loyalty levels nou nodig jy soos begin op 6 of 9. Soos jy nou daar. Hey. Hou nie van Deathrun tot baas dood is nie. Jy kon het vroeger doen. Upgrade weapons, maar raw gem is 'n kak. Is 'n kak een om mee te upgrade. O, oké. Okay. Okay, let's try that again. Oh, lock on, ja, ja, dankie. Julle sê we ook niks hier. Oh, lekker firebomb. Ek nou iets reg gedoen volgens Ethan of wat? Ek het amper gedood. Actually beter uitgewerk as wat ek gedink het.
Ik heb ook kort gezien om te leven om... Ach, kaas, dat was die espressie, oké. Ik is gewoond aan Call of Duty en reload ik heel tijd na fight. Binnen, oh! Hallo! Lekker. Unable to use this I present attributes. Wat koort ek vir die ding dan nou? Tribute requirement, wat is hier? O, 14 dexterity. Oh, maar dis 'n 12. Ach, fuck. Gebruik ek weer een van my freaking flaas. Wat steek hulle my weg? Wat mag iets nie sê nie? Was dit nou dit? Ok, maar ek weet nie waar om te gaan nie. O, het ek 'n key gekry, ok, dankie. Hy werk hier. Kijk boe by die fire link. Probably nie die ander trappe gesien nie daar nie, by die fire. So is in een kluis, so kan ek maar... Wat? Oh, shit. Rechts, wat? Ai, jene jylle, kyk wat laat jylle my nou doen. Soos jy opkom na die fire rechts toe, ok, ek sê nou. Ja.
Waar is die ander ou? Amper reload ek weer. Toe maar, kom maar. Hierso. Oh! Free soul. Skoplaron. Terug van LinkedIn level, ok. Nou nie almal kan brille bekostig soos jy nie, Rainer. Jy sien. Party mense moet maar die game speel soos wat dit voorgemaak is. O nee, dis die shop hierdie. Welcome home, Ashen One. Speak thine heart's desire. Very well. Ek moet ek nou met dexterity upgrade. Dat ek daai bou kan gebruik of nie. Nourishment from these sovereignless souls. Yo! Akkoord toch. Net als je bouw zoekt, oké, okay, fuck je bouw. Wat heb ik nou nog gevat? Vigility. Virginity, wat ik nou nog gevat heb. Ja, maar fuck je bouw, akkoord ermee. Hij is net de laas. Zo kom bij ons. Ja. Hoe doen ek weapon upgrade, Jitin? Kan nog een keer leven. Nee, ek kon nie. Ek hoor toch soos 200 of soeits. Speak thine heart's desire. Very well. Then touch the darkness within me. Raak hy donkerheid binnen my. Ek weet nie waar my weapon te upgrade nie, Ethan. Sê my hoe my te doen. Oké, okay, ek sien. Toch gesê as het rooi is, gaan dit nie werk hier. Ek gaan nou blacksmith toe. Ja, ek was nou daar. Farewell, Ashen. Toe by Zeus. Hallo Zeus. It is good to see ye in good health. What needs smithing this day?
Wat jy nou? Reinforce weapon. Ek kan nie, ek het net 214 souls. Additional pylons required. O, wat? Okay. Ja, maar dan moet ek nou maar eers hierso. Pretty, be careful. Leave. I don't want it. Kan ek meer Estus flasks as 3 ook kry of nie? Lok hom nou so. Ja, nee, ek weet ek hoort nog Tanzanite shards, ek het gesien. En souls natuurlik, maar ja. Maar hierdie mannetjes is het free soul. 30, 30, 30, 30. One shot, kakka man, jessie. Nou is ook weer sterk. Nog 30. Oh, 60. He, die ou kan my nie. Kan my nie slaat as ek. Hoe parry ek? Moet ek op die regte tyd slaat wanneer hy slaan? Well, okay. Is the shots. Okay. Let's rock. Yeah, fuck. Sien jy af trappies aan die ander kant toe. Okay. Dan sit ek my self in die dungeon waar dit so raas. Ek sien jou. Jo, hy kom so met deur hier. Net hier aan die gat afval, hy lyk dit my. Hoe kan ek daai? Oh, is epic draakje wat hulle. Oh, jy moet jou shield swaai, ok. Left heavy attack is parry, so, ok. Waar die fok kom hier die lucht vandaan? Skir my so uit shit in hierdie goed dat ek so stik in slaat.
Oh, ek moes daai items van my nina gebruik het toe ge-upgrade het, die saal. Dit gee mys ook net soos Insta-saal, so. Oh, dat man ek het a shield. Skiet weer. Oh, daar is nog steeds damage. Oh god, oh god. Ik hoor hier een stamina ding. Ja, Chris, hoe kunt u dit doen? Meh. As iemand jou slaat met a heal, heal jy dan minder of wat? Hoe slide ik af? Oh. Woehoe! Wat je ten voor en toe een light attack gelijktijdig, laat hem zijn shield stamp. Oh. Ach, fuck. Ek wil E druk om my fucking ding weg te kry.
Is daar een drink of sommer flas? Hy na my ore. Nou, wat nou moet ek nou maak? Ek het die eerste flask vir hierdie man nie. Ja. Ja, ek wil nie nou dood nie. Ja. Oef. Kan ek uit die game uitgaan sonder om ons na daai souls te verloor, of moet ek eers by bonfire kom?
Yes, die draak is ook nog steeds zo, so wat? Die draak raas. Yep, bitch. Okay, ek gaan nou eers eet en kak, want ek is nou nogal honger. Sal ek nou weer terug wees hier dan. Hoe maak 'n mens die game toe? Oeps. Ek sal as ek terugkom, want nou almal weer, ah, daar's Squid Game. Level 15 vir 'n uur en 30 minute. Oei, dankie, Ethan.